Hier's nog iets moois. Hy sê in vers 13: "Maar die bloed sal vir julle 'n teken wees aan die huis waarin julle is." Dan sê God, die bloed het hulle nie aan die binnekant van die kozyn gesmeer nie. Moes aan die buitekant wees. Why? Want vir hulle moes die lam genoeg wees. Hulle kon nie 'n waarde aan die bloed heg nie. Maar God kon. Hy sê, as ek die bloed sien. Geliefde van Jesus, kan jy vandag die bloed van Jesus sien? Nee. In geloof egter pas jy dit toe, want as jy jou vertroue en jou geloof in die lam gesit het, is daai bloed vir jou op jou deur. En God sê, as ek die bloed sien.